is nou maandag en ons is nou, dis nou so net so kort op die voor 10 en ons is nou op die 2 riviere 4x4 Eco Trail wat nou vir die volgende, wat 3 nagte, 4 dae gaan wees. 5 voertuie, wat het ons gekos? 5,500. Omtrent so R5,500. Jy moet fully self-catered wees. Maar dit gaan 'n lekker begeleide draai wees. Ons is Jy betaal per voertuig nie. jy betaal per voertuig en ons is nommer 2 vir vandag. So ons guide is besig om vir ons information te gee. Whenever they are pregnant, she can keep the baby back for another 3 months. Dis interessant. Ek sien. So she will. Wow. Okay, so dit is 'n baie useful information. So ja, kom ons kyk wat gebeur. Vanaand slaap ons by, wat is dit? Witgat. Blykbaar is daar 2 resident leeubroers, as ook 'n spot hyena. Ja, so let's see what the day holds in store. En ons het net voor Melkvlei Picnic Site nou afgedraai en ons is offisieel op die 4x4 Eco Trail. Okay, so 'n paar lekker tuintjies wat ons hier kan uitdraai. It's a 4x4 Eco Trail. Too clear. 4x4 Eco Trail. Dis Eco Trail. Dis nie wat is daai Dune Challenge. nee, maar Safari, Dune Safari. jy weet julle het by nou heeltemal laaste words. Wat sê ou wat so altyd die goed ek jy altyd noem. Sarel. Dis nie 'n Sarel. Sarel Safari. Sarel. Ek gaan nou saam met die volgende Sarel. Ons wat ons staan. Stadig. Tot by die boom. Oh my goodness, julle is so snaaks. Ag nee, dis nie. Ons is nou hier by ons eerste picnic stop van die roete. En ons het nou lekker toebie geëet. Ek is hier so op die tuin. Mens kan Melkvlei Picnic Site van die bo sien en ook die pad. So. So guys, yeah, you will feel that the road is giving you an up and down thing, but that's actually a free Kalahari massage. So that's one of the privileges that you are having in the Kalahari. It's giving you a free massage. Okay, so ons het ons eerste victims gekry wat nou vas sit op die duin. Dis omdat hy so lekker lelike draaitjie na links het. En ons is nou wat 2.9 kilos van die kamp af en dit is nou net na 4. Okay, kry straf nou. As ons beurt. Weet jy wat 'n keer my man is nie? Okay, maar ons is so niks uit. Wat 'n keer was jy? Nee, ek het nog gecheat op Lowrange daar. Lowrange derde. Just keep it there. Just keep it there. Press it, press it. Dis hy. Right, ons het nou hier by Witgat aangekom. Dit is ons eerste kampplek op die roete en Witgat is 'n shepherd's tree
dis 'n boom. Dis waarna die kamp vernoem is. En die boom is eintlik baie cool, want vliee hou nie van hom nie, insekte hou nie van hom nie, slange hou nie van hom nie. So hy is eintlik die vriend van die shepherd, en in die somer, wanneer dit 40 degrees buite is die boom omtrent 20 grade koeler onder. So dit is regtig friend of the shepherd. En hier is die watergat, né? Is dit die water? Ja, hierso. Daar is die krib vir die diere om te kom drink. So, ja, ons sal nou nie op die watergat wees nie. Maar whichever way, daar staan die long drop. Daar staan hy, daar. So ons is hier so by Witgat campsite, die eerste site wat ons by oornag het. En ja, ons het nou geen shenanigans met leeu's gehad nie. Maar ja, laat ek julle gewys hoe lyk die campsite. En dit is nogal cool. So hierso is gemeenskaplike braai. As jy jou eie braaitjie het, dan kan jy jou eie braaitjie ook vat. En dan die badkamer is dan nou aan die ander kant. Ek sê badkamer is daar, dis 'n paal. As jy jou keppie daarop sit, beteken dit dat dit engaged is. En in die aand dan sê hulle jy mag nou nie badkamer toe stap nie. Jy moet nou maar of jou pee-bottel of jou emmertjie hê, of ons het maar net 'n gaatjie langs die kar gegrawe. Maar jy het hierdie cool view. Daar aan die kant sit die watergat. Daarso. En daar is die kampterrein. So dit is awesome. En dan ook het jy mos nou jou shower. Jou shower is aan die ander kant. Jy moet natuurlik jou eie bucket vat. So daar staan die shower, daarso. Rustig en stil gewees. Hier is jou toilet. Daar's 'n cool boks op, sodat die hyenas nie die toilet kan beetkry nie. Ja, so ons is nou op pad op dag 2. Ja, that's that. En onthou, moenie julle hoedjies vergeet hê, anders mag die mense dalk dink ons iemand in bad gekom. That is then that. Vir die camp. So, ons is reg om te rol. Kyk manne, is julle reg om te rol? Ja, Ah? ja, ons is reg. Jaco, wat sê jy? Yes. Is jy reg? Mooi man. Op die GPS is ons halfpad tussen die Ouap rivier, die Mata pad en die Nosop rivier. Ons is nou dieper in die duine en dis wat ons gister het ons baie meer kom ons noem dit op die Nosop rivier net parallel met dit gery. Nou ry ons ry nou properly wes. Ja, betreffend, ons sal ons hier aan die voorkant gou 'n stop maak. Kan julle maar net 'n bietjie na die landscape kyk daar aan die bokant van die duin. Na die onreëlmatige duine, hoe hulle hier aan die bokant lyk. Ja, shoot, die duine is absolutely stunning. Stunning. Ja, nee, op. Ons het hier 'n lekker tuintjie met 'n draai na links. Jy moet maar So, kyk, kom ons kyk gou. Stop, Edward. Ek moet te op. Oh shit. Hy gaan nou kak met die traction. Ja, stop. Hy gaan dit maak. Fok, hy beweeg na vorentoe. Hy maak. Maar hy fok die pad nou verwaai. Hy gaan dit wragtig maak. What the fuck? Fuck hom maak dit. Hier daai
So my skat, wat dink jy van die ngama, nee? Is dit ngama? Eetbaar, maar ek gaan nou nie It's sama. It's sama. so tussen 'n spanspek en 'n waterlemoen. 'n Baie waterige spanspek. What a beautiful setting. Sjoe. Huh? Dis kom. Oh, wow. Okay, die weer begin interessant raak. Dit lyk soos reënweer. Die wyntjie waai lekker. So, expect on our anniversary. ja, môre is ons anniversary. 21 years, ons wat mondig wording. Maar ja, ons hoop maar die wyntjie gaan lê vanaand, anders gaan ons nie kan braai nie. Ek kan. Is jy 'n blou keer? Nee. Ja, maar nie cheap nie. Ek gaan nog net steek eers. Wat is dit rustig tot hier so? Nou, so. Ah! Kyk. Ons het nou een en ons het gestop vir 'n lunchbreak. Ons was te vroeg by die vorige piknikspot om 11:00 is en ons het besluit om 'n uur aan te ry. Dit is eintlik 'n baie mooi spot. Hierdie plant kan jy eet vir medicinal purposes vir 'n upset stomach. En dit proe eintlik regtig lekker. Dit is 'n baie geurige struik krui. So kyk, hier's baie medisyne wat nou hier is. Ja, ons het nou op die heuwel gestaan. The most amazing view. Na alle kante toe. Ons is nou op pad na Rosantjiebos, ons tweede kamp by roete. Okay, so ons kom nou hier by Rosantjiebos aan en daar is die badkamer, die shower, die toilet en die campsite is net hier so. Nou hier by Rosantjiebos aangekom en ons gaan nou kamp opslaan. Dit is baie anders kamp as wat dit gister was. So jy het jou beautiful bosse, grasse. Jy kan actually lekker ver sien. So dit is quite cool. Badkamer is eentjie stap. Maar is what it is. So so dit is nou die Kijk die boksen. Nou ja, dat is eerst een koel achter gedaan. hier eens 'n braai. En wat cool is met die braai is aan die einde van die aand, wanneer jy nou klaar vuur gemaak het, dan sit hulle die drom bo op vir die kole. Ja, cool. Kom ons kyk gou hoe ver die badkamer is. So daar aan die kant is die toilet. Okay, so nou het ons walk na die toilet. Onthou net weer eens jou hoekie bepaal. En ja, kom ons check gou so. Ja, it's actually beautiful omgewing. Kyk, soos daar is jou stort ons nou. En daar is die kamp. Nou, dit is pragtig hier so. Sjoe. En wat ek nogal like van die hele opset is, dis nogal iets wat ek nogal in die toekoms sal doen in die wildcamps. Aan die einde van die volgende oggend, dan vat hulle die asse van die braai en kan gooi het in die long drop in. En dis hulle cool, want dit help nogal, dit sal nog seker help met reuke, neem ek aan.
En dan weet jy ook waar om die as te gooi, want dit kan nie eintlik wegwaai nie. So, dis eintlik freaking cool. En weer eens die toilet wat in die blik is ook awesome. Dis iets wat Botswana kan oorweeg met hulle long drops. Ja, op die ander vandag maak jy dit toe en die hyenas en leeu's en whatever nuuskieriges kan nie jou toilet kom opvreet nie. Ja, so dis weer 'n beautiful kamp. Ek dink dis vir my eintlik 'n mooier kamp as gisteraand. Die Rosantjiebos het net so lekker aan 'n feeling. Ons is baie naby aan die groot pad, op pad Nosop toe. So kom ons kyk wat vanaand gebeur. Vaai so 'n bietjie vandag, maar hopelik gaan Bedare kry net so stuiptrekkings. Ons het so kort pas 3 by die kamp aangekom. Ek het vanoggend gerequest of ons nie dalk 'n bietjie vroeër by die kamp kan aankom, want gister het ons iets soos 4:30 eers by die kamp aangekom en in die wintermaande die son so vinnig sak, dan het jy skaars tyd om die kamp op te slaan en rustig te wees in die kamp te geniet, want dit is sommer lekker om ook hier in die bos net te sit en dan kan 'n mens nog lunch ook maak vir die volgende dag op die pad. So ja, lovely being here. Hey, en dit is nou die Stortluik. Lekker view hierso. Jy het so bankie en skerm en dan het jy nou net die plek wat jy jou bucket, jy moet jou eie bucket voorsien, stortsak kan sit, daar's hakke, die handdoek en klere optang. Ja, dis great. En daar is die kamp. Nou, kyk, 'n ongelooflike mooi sonsopkoms vanoggend. Dit het laasnag 'n bietjie gereën en alles is lekker vars. Vandag is die 17de Junie en vandag is ons twee se mondigwording. Wat as ek nie vir haar gesê het, is sy seker sou dit geweet het nie, maar Ons is vandag 21 jaar getroud. en 29 jaar saam. Jibbie, yay! Believe it or not. Yep. En okay, so ons was nou vandag by Rosantjiebos kamp op die ekoroete. En dis actually ons is nou pad Swartbas toe. So ek kan nog nie sê of dit my favourite kamp is nie, want ek het regtig nou van Rosantjiebos hou. Grasse reg rondom, maar is oop, jy kan lekker sien. Is 'n amazing kamp. Gister se pad was regtig awesome gewees. En Andrew is very knowledgeable. Hy baie interessante feite en goedjies en dinkies wat hy uitlig. Very interesting. Ek moet dit net onthou. Net onthou, nee. Veral oor jakkals. Se cool wat hy sê, as 'n jakkals skree, is hulle so roep, is dit cool, maar as aan die einde van sy roep, wat maak hy so wat doen aan die einde? Dan is sy grond Dan weet jy, daar's een of ander predator of iets naby. Kyk in die rigting waar die jakkals kyk. Dan weet jy, okay, there's something there. En jakkals is lief om die luiperd te volg. So ja, dis baie interessante. En soos die springhaas drolletjie wat maar sy nie kos is nie, wat hy sal weer eet na die tyd as die kos op. En dit bly klam in die binnekant en dis super sag. As jy dit fyn maak, dan voel dit soos Fideel. ja, dis soos haaspels. Dis eintlik baie cool. So ja, kom ons kyk wat ons vandag sien. Ek het gisteraand 'n bietjie gereën, nie te ernstig nie. Yes, let's see what today holds in. En dan ons passasier in die agterkant, het hy enige bydrae te maak vandag? Dit is vanoggend begin reën. Ek het net gehoop dit hou vinnig op. So ek die verspoel op grond. Wat, dit is nie... Hy het so sekonde begin voel of hy wil harder begin reën. Ja, die alles is droog volgens, so is als so. Ons is nou besig om vir Big Bertha van agteraf te nader. Ons het
dat as jy van 2 riviere af ry Nos op se kant toe, dat jy hom gaan opry, of haar gaan opry, maar toe is dit nou nie die geval nie. Ok, so nou so is Groot Bertha, Big Bertha, wat 'n mens by die ouens van het om by op te ry. Oeps. Anybody wants to make a U-turn? Thinking about it. Cool. Hy is lekker losserige sand, maar hy het die gate nie. Ja, ok. En daar waar die voertuig nou deurgaan na 2 bome, as jy nie wat al teen 60 by die 2 bome al by 60 trek nie, dan gaan jy blykbaar nie die bult opmaak nie. Ok, my man, jy het gister vir Andrew gevra, aangesien ons nou Big Bertha van die ander kant af gedoen het, of ons wel kan omdraai en dit doen. So te sê, ons gaan kyk of 'n omdraaispot is, en daar is. So, we are going to do it on your request. Jippie. Sien jy uit? Ja, wel, behalwe as ek vassit, want ek wil die ene weer so vassit, so ons gaan sien, ja. En tussen die 6 karre, dis nou including Andrew, wat die 6ste kar is, het almal al vas is op die duintjies, behalwe ons en kar nommer 5. Hey, Andrew's up the hill. And there goes Ursula and Robbie. Oké, my man, is jy reg? Is ons al? So nog my 60. Amper my 60. We made it! Yes, baby! Woo! Hier kom Judith hulle met hulle left hand. Woo! Ek gaan vas, dit kan sommer hoor. Ek wil hier. Hy rem klink te hoog vir my. Maar as hy dit nou nie wil doen, kan hy nou net daar om. Ja, dan kan hy net daar om draai. Okay. Ja, dan kan hy net vir ons afhaal. Sy Sit vas. Ja, maar So my man, wat het jy gedink van Big Bertha? Nou, as ek nou moet windgat dink ek het al erger goeders gery. Maar ek dink ons lak was goed geweest, het hy nie gehad het nie. Ja, het was redelijk smooth. So het was redelijk maklik geweest. Jy kon voel ons is nou nog nie eens by 'n punt geweest waar jy begin spoed verloor het of engine strain gehad het. So hy kan nog maar 100 meter langer geweest. Dat was heel interessant geraak. En ons was nog nie eers by 60 toe ons tussen die 2 boontjies kom nie. Maar die V8 het krag. En hy klink maar mooi. Ja, het was fun. En ja, even vir my was dit fun. En ek sê mos my man is 'n goeie bestuurder. Hy weet wat hy doen. So hoop ek. So vertrou ek. Ja, so het ons al nog nie vastgesit. Nee, nog nie. So my man, ek sien jy het 'n interessante hairdo vandag. Probeer jy modern wees. So jy's nie 'n haarstylist nie. Ek is. Is jy 'n haarstylist? Eerlijk, ja. Is dit die nuwe look wat ons voorgaan? Ja, geen ander mens kan dit reg kry. Gaan jy 'n trend beginne? Ek weet nie of dit gevolg gaan word. Ten minste het jy dan nog hare. Ja, ek tog die baf gaan maar 'n plat druk.
So, dis ons eerste actual pan wat ons op hierdie roete sien. Wow. So, die pan het nie 'n naam nie en ek het vir Andrew gesê, dan is dit tyd dat hy die pan 'n naam gee. So, die pan is nou offisieel Andrew se poortjie. Ons is op pad na Swartbas campsite vir vanaand. Net so eentjie van Nosop af. En van, wat is die watergesnaam? Kwam. Waar die leeu's gewoonlik uithang. En blykbaar as hulle nou, as die leeu's begin roep, dan sal ons hulle vanaand by ons kamp hoor. Tussen die swartbasbome, ook 'n tipe acacia. Interesting fact, daar groei nie enige grasse en struike en bosse en onder hulle nie, so jy het gewoonlik ook patches sand. So dit is nogal baie interessant. En die rede daarvoor is omdat hulle so baie water uit die grond uittrek. Dis 'n toerige campsite. Jy kan leeu's maklik agter 'n bosse wat skuil. Okay, ons het nou by Swartbas aangekom en bietjie vroeër tyd gemaak as gister, so voor 3. En ja, die lyntjie piet nog op dag en die wolke lyk asof weer vanaand kan reën kom. Dis 'n lekker groot site, lekker skaduwee bome en lekker wegkruipplek vir leeu's. Ons is so 2 kilometer weg van waar die watergat is as jy van Nosop af ry. So ons dalk hoor ons hulle vanaand, dalk hoor ons nie, die wind waai van die regte kant af. Maar ons hoop die wind gaan weer vanaand lê. Hy behoort darm, but you never know. So hier is ons nou by die campsite. Elkeen kon 'n lekker hoek kry. Daar's die braai, gemeenskaplike braai. Stort daar in die agtergrond en die badkamer, die toilet is nie so ver weg nie. Hy's eintlik die toilet wat die naaste is aan die kampus se ander 2. Let's see what happens tonight. Maar ja, dis ook weer 'n baie mooi site. Al 3 heeltemal verskillend van mekaar. Ek dink ek hou nog steeds van Rosantjiebos. So my man, wat dink jy van die Swartbas campsite? Ek dink is nice, ek hou van die wêreld, so my mooi, so lekker view daai kant toe. Like jy dit? Ja, hy sê hy het redelik leeu en luiperspore gewees. Oh cool. So Jakob, wat dink jy van Ek dink dis Swartbas? die mooiste een Seriously? van die 3. So jy like die ene? Met die bome, baie bome. Okay. Wat dink jy my man, wat is jou favourite ene? Wow, kan ek toch tyd hê om te dink? Ek het reguit gesê Rosantjiebos is vir my die naaste ene. Ek het net gehou van die oop vlakte. Ek dink die view is nogal vir my. You like this one? Ek hou van die bome, groot bome. Dit lyk lekker bos. You like die bos? Nice. Dit is 'n mooi view. Maar kom ons sien, kom ons kyk wat vanaand hier so gebeur. Andrew sê hy's baie leeu en luiperd spore. Dis die perfekte. Dis hoekom ek hier wil slaap waar die leeu gaan verbystaan. Ja. Op die pad verbystap. Ek wou daar gaan staan, maar dit dink ek 'n leeu gaan teen 'n pad afstaan. Die leeu stap altyd in 'n pad af. Hier wees langsaam. Ek wil so as hy sterk. Jy sê jy wil aan sy stert vat. Mooi man. En nou vanoggend vertrek ons van Swartbas campsite. Baie nice campsite. Ek moet sê, hulle het al 3 campsites is eintlik mooi.
elke campsite het Ja, 'n het ander is feel en lyk anderste. Swartpas is die groter ene, so jy kan lekker wyd verspreid staan. En dan hoef jy nie daar die mense se gesnork in jou aan te luister nie. Waar by jou vrou langs sit. En jou skoonbroer hier agter. Ja. Maar ja, gister het die wind gepomp. Gisteraand het hy nie gaan lê nie, hy het gewaai. Maar En met rukwinde en baie blitse. blits, donderweer, paar druppels reën, nie te ernstig nie. Die snaakste was toe ons gisteraand, wel, die meeste mense het al 7:30 gaan slaap en die wind was vieslik, maar ons guide Andrew, ons het 'n tydjie met hom gesit en toe die donderweer en blitse nader kom, toe ek het nog nooit iemand so vinnig gesien, hulle stoel optel en toe sy wip in sy tent in. Dit was baie snaaks en toe sê Edward vir hom, ja, ek het hom daai tyd van die storie vertel toe ons daar by Ceres Dennebos gekamp het, jare terug, toe ons in tent was, ek was nog baie jonk, toe is daar 'n klein seentjie in die tent en toe die eerste blits donderweer slat, kyk hy so, toe sê hy, ek dink my ma roep my. Nou, Andrew was nou 'n similar geval, maar hy sê nee, hy trust nie die weer as dit so nader kom nie, want dis juist die bome wat hier staan, wat die donderweer, die blitse so like, so hy het net geskien, nee. Maar ja, vanoggend is lekker, is dit te koud hier, ons sit in plakkies en kortbroeke, het 'n druppel of wat geval, maar baie wolke, dik wolke, maar otherwise, ja, laaste skof van die pad, en dan sit los op toe. En so kom ons nou ons ekkeroete nou tot 'n einde. So ons laaste aand op die ekkeroete is dan nou, as jy nou van 2 riviere afry, dan eindig jy by Nosop, so dan kry jy nou aand by Nosop. En dit is by Nosop se Overflow Camp, soos jy nou ooit hier was, ek het nie geweet hulle het 'n overflow nie. Dan as jy gewoonlik hier deur Nosop ry op pad na Mapolens wat toe hoef, maar nou net die deur, dan sal jy nou sien dat hier 'n badkamer is, wat ons altyd gewoonlik by stop om water op te vul as jy nou deur gaan. En ook toilet vinnig gebruik en gewoonlik hier stop vir 'n vinnige piknik. Maar nou weet ons, dit is eintlik die overflow. So, daar is die badkamer. Kyk, die toilette is ons nou daar binne, en die kombuisarea is ons nou daar. Sleutel gekry by die kantoor, omdat ons nou hier oorbly, om dan die vroubadkamer te gebruik. So dit is 'n toilet met 'n wasbad en 'n stort, en dieselfde is dan met die mans dan nou aan die ander kant. So ja, ons het almal 'n lekker stort gevang. Ja, so ons hoop nou nie ons reën uit vanaand nie, want dit is baie unusual dat daar die tyd van jaar eintlik reën moet wees. Maar hopelik gaan bedaar die windjie en nie soos laas nag wat die hele tyd gewaai het nie. But whichever way, ons is hier en dis lekker om te kamp en dis lekker om hier in die Kalahari te wees. En ons het 'n lekker groep mense gehad wat saam met ons die ekkeroete gedoen het. Ons was die eerste groep wat Andrew, dis nou Andrew se offisiële, sy eerste groep wat hy op sy eie doen. En ja, dit was baie cool. Dit was baie lekker gewees. So my man, wat het jy gedink van die ekkeroete? Het jy dit geniet? Ek het eintlik erken dat ek het meer geniet het as wat ek gedink ek sal dit geniet. Niemand wat voor my gery het my afgekus soos wat ek gedink het, omdat ek gewoonlik dubbel die spoed van ander mense ry. En mooi plekke gesien. Die guide was goed, 'n paar interessante goedjies saam geleer wat ek nie geweet het nie.
So personally, I actually think it was worthwhile. Ja. En mens sal dit eintlik wil doen wanneer dit blomme maand is. Dan van die ander kant af om. Ja, en van die ander kant af dan nou van Nos op 2 riviere toe. Dit sal 'n hele ander wêreld wees. So Jaco, wat het jy te sê? Jaco, wag. Can't get out of this one. Jy moet nou Dit was baie interessant om die wêreld nou weg van die pad af te sien. Ja. Wat agter die bult lê en hoe die omgewing lyk en hoe dit verander. Ja. Ja, interessante facts en goed geleer. Ja. Plantjies en boompies en goedjies. So that's it folks. Dit is regtig dit was eintlik lekker. Dit was op plesier. Dit was lekker. Ons sit vanaand hier by Nosso en dis blitse en donderweer en dit reën nou seker al vir die laaste hoe lank? Laatste Uur en 'n half. Proper. Maar hektiek. Soos ek hier sit is ek actually pap nat. Ja, soos kyk net my hare. My slaapsak het nat geraak. Ja, maar jy het nie 'n dak dingetjie toe gehad nie. Dis nat. Dis darm nie koud nie. Dis eintlik warm buite. Dis warm. Die wind het nou actually gaan lê. Dis nie 'n one day story nie. Dit kom nou al 3 dae aan. En vanaand toe kom en maar ons het eintlik vanoggend opgestaan met donker wolke al heeldag, want die ander dae raai begin het. En die heel dag terwyl ons gery was op blitse in die verte. En ons het gebraai gekry. O ja, dis wat ek wou sê. Ons het betyds gebraai, betyds geëet, betyds skorrop gewas. Maar net. En net nie. Droog geëet. Droog geëet. Okay, it's 9 o'clock. En dit reën nog steeds. En donderweer. So, ja, en donderweer. Kom ons kyk wat ons die aand gaan oorleef. Want julle weet, by Nosop kan jy nie sommer net 'n huisie inboek nie. Dis in elk geval. Maar dis nou te laat. Dis nou te laat. So ja. Maar jy mag in 'n tent inboek. Jy sê 'n tent om in te boek nie. Ons het nou jou tent. So, but that's our stories on my day. We'll never forget this night. Alrighty, en dit is so laat nou? Ek het nie benul nie, seker 10:30. Nee, dit is so laat, dis nee, dit is net so vir 10 of 10 uur. Dit reën. Dit reën onophoudelik. Jy sal riviere hier buite in die kamp wat hier afkom. Dit sal Gelukkig het ek nie gegly en geval nie, maar ja. Jaco se tent het 'n paar lekplekke. Die canvas-tent wat jy moet hê nie, maar ek dink sommer lanklaas gebruik was. Ons het 'n paar natpolle op die bedrog gekry. Nee, maar ons weet hoekom ons 'n natpol het. Dis nie dis minor. By Jaco se slaapsak is nat. Maar oei, dit reën. Ek het actually gehoop daar 'n laaste donderslag sal dit 'n halfuur reën en ophou. Dit reën nog steeds en dis Junie hierso in Gregory. En in hindsight sit ons actually onder in die gat. Sou 'n beter idee gewees het om op die toilet te gaan staan het. Van 7:40 af non-stop harde reën. Dit reën properly. As ons môreoggend sien of ons in 'n dam is en of dit nog reën. Even my kar ook nog by sitplek, die sitplek. Alles is nat. My skoon nuwe klere wat ek aangetrek. O, ek het tog al gewonder hoekom het ek nuwe klere aangetrek. So ja, ons sal maar vra wat hy skien. Maar ja, well, over and out.